Die een ding van 'n kruis. As jy aan 'n kruis hang, soos Jesus in die Bybelse tyd, tydens sy kruisiging met die twee misdadigers aan sy weerskante, moet jy een ding weet, dit is wreed. Dit is 'n verskriklike wrede dood om te sterf. En 'n kruis is nie gemaak om geselsies te maak nie, om te praat nie. En daarom is die kruiswoorde van Jesus so aangrypend en is die kruiswoorde van Jesus so absoluut beduidend en dra dit so gewig. Dit is gewigtige woorde. Elke keer wat Jesus praat terwyl hy stadig doodgaan, pynlik sterf. En vir my die aangrypendste kruiswoorde, elke een is aangrypend, is in elk geval die ene waar hy sê, my God, waarom het U my verlaat? Daardie absolute geestelike nood van Jesus. Sy Vader vir wie hy so lief is, sy Vader met wie hy so naby verhouding het. My God, waarom het U my verlaat? Om God verlate te voel. Dis die verskriklikste emosie, gevoel in die lewe. En Jesus is daardeur op 'n wrede manier, op 'n aaklige, slegte manier, sodat ek en jy kan weet dat hy is Immanuel, hy is God by jou, altyd. Hy is God met my, altyd. God saam met my, elke oomblik van elke dag. Ek en jy hoef nooit daardie woorde te gebruik. My God, waarom het U my verlaat nie? Selfs in jou donkerste omstandighede, in jou moeilikste omstandighede, waar jy sukkel om God te sien, waar jy sukkel om God te vind, weet, hy is daar. Hy is daar om jou te help. Hy is naby. Hy's nooit ver nie. Hy's nooit afwesig nie. Jesus het hierdie pad gestap en daardie kruiswoorde gesê, sodat ek en jy kan weet, die Here is altyd met ons, altyd by ons.